Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Suidroens. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 269 mm reën gehad, 145% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 147% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 8,6 grade. Die hoogste is 21,1 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 13 grade, matig en binne normale grense. 19,7 mm reën word die week verwag. Reën van hierdie omvang spoel spuitresidu af. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 22,4 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag hierdie week raak ook 15 km/h of meer. Kontroleer windsnelheid op die dag self voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdampen is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dis is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.